Welkom by vandag se lesing oor distribusiebestuur en kleinhandel. Ons sal die stelselbenadering en die totale kostekonsep in verspreiding ondersoek. Doeltreffende verspreiding is van kardinale belang in vandag se mededingende landskap. Dit behels vervoer, pakhuisopslag, voorraadbestuur en bestellingsvervulling. Die stelselbenadering aansigte verspreidingsaktiwiteite as onderling gekoppel. 'n Verandering in een gebied, soos vervoermodus, beïnvloed ander, soos pakhuisdienste. Die totale kostekonsep neem alle koste-elemente oor die verspreidingsstelsel in ag. Die minimalisering van koste in een gebied kan koste in 'n ander verhoog. Byvoorbeeld, goedkoper vervoer kan lei tot hoër voorraaddragkoste as gevolg van stadiger aflewerings. Die ontleding van die totale koste help om afwegings te identifiseer. Sleutelkoste-elemente in die totale kostekonsep sluit in vervoer, pakhuishouding, voorraadbestuur, bestelverwerking en kliëntedienskoste. Deur 'n stelselbenadering te volg en die totale kostekonsep toe te pas, kan jy strategiese besluite neem wat koste verminder en tydige produklewering verseker. Om hierdie konsepte te verstaan, rus jou toe om ingeligte besluite te neem, kliëntetevredenheid en sukses in besigheid bevorder. Dankie vir jou aandag.